Goeiemôre Bethel, is weer lekker om saam met jou te wees. Ek hoop jy het nou al aan jou koppie koffie reg en dit gaan lekker daar waar jy is vanmôre en jy is reg vir hierdie nuwe dag wat voor jou. 'N dag vol geleenthede wat die Here jou kan gebruik om iets vir iemand te beteken. Nou ja, hierdie week praat ons 'n bietjie oor vertroue. En ek wil graag met jou begin deur Psalm vir jou te lees, Psalm 18 vers 2 tot 3. Kyk wat sê die woord van die Here. Hy sê: "Hy, dis hoofletter, hy het gesê: Ek het U baie lief, Here. U is my sterkte. Die Here is my rots, my vesting en my redder, my God en my rots by wie ek skuil. Hy is my skild, my magtige redder, my veilige vesting." Kyk wat skryf hierdie psalmskrywer. Hy sê ek het die Here lief. Ek het hom so lief want hy is my sterkte. Hy is my rots, hy is hierdie veilige, standvastige fondasie. Iets wat nie verander nie, iets wat nie skuif nie. Hy sê, hy is ook die rots by wie ek skuil. As die stormwind kom en die krisisse kom, hardloop ek na hom toe en ek kan by hom skuil. Hy is my plek van veiligheid, sê hy. Hy sê, hy is my skild. 'N skild is iets wat jy gebruik om die aanslag van die vyand te keer. Dit is iets wat jy oplig as jy vyand kom. Anders, hy is jou beskerming teen die aanslag van die vyand. Hy is jou redder. Amen, as jy voel jy is op 'n plek waar jy vasval en jy nie uit kan kom nie, dan kom die redder God van die hemel aarde, kom hy na jou toe en hy kom red jou uit. Hy is jou veilige vesting. Dan sien jy vandag dat alles wat jy ooit as mens mag nodig lê is in God. Amen, hy is jou sterkte. Hy is jou stewige fondasie wat nie kan beweeg nie. Hy is jou veilige vesting, hy is jou redder as jy voel jy sit vas. Hy is jou rots van beskerming. Hy is die plek by wie jy kan gaan skuil. Hy is jou skild vir die aanslag van die vyand. Hy is die reddige, ag die magtige redder. Hy is 'n veilige vesting. As jy jou vertroue in God sit, is jy kind van die Here veilig. As jy jou vertroue in God plaas, gaan jy okay wees. Gaan jy veilig aan die kant uitkom, want hy is alles wat jy ooit mag nodig kry. Kyk wat sê Psalm 20 vers 8. Hierdie is so mooi skrif. Hy sê sommige volke vertrou op strydwaans en perde, maar ons vertrou op die naam van die Here ons God. Ek wil jou sê, as jou vertroue op God is, sal jy veilig wees. Elke fasette van jou lewe sal jy veilig aan die kant uitkom, omdat jy so goed is. Nee, omdat die goedheid van die Here op jou lewe is. Kom, ek bid vir jou. Here, help ons om vandag net weer te besef dat U alles is wat ons ooit mag nodig kry. Alles in U opgevang is, opgesom is in wie U is, Here. Help ons om ons vertroue op U te sit elke dag van ons lewe. In Jesus naam. Amen.